Ons het binnen prettig, baie jammer. Ek kan het is context geef, want ek wil net sê, dit was vir my een van die oulikste oomblikke. Michelle probeer een paar etiketreels of wat rakende braai met ons deel. In die advertentiebreek. En die vloerbestuurders staan by, maar ons gast het baie geniet. En ek nie die woord spankie geniet. So dit is wat gebeur op rechtstreekse televisie. Dit is so lekker dat julle hier is, vir die eerste keer al twee, nie? Ja. Johan Anker, baie welkom. Baie dankie, is lekker om hier te wees. Ons gaan jou nou beter leer ken, Sasha Lee Davids, ons ken jou al so bekie, maar ons gaan weer eens leer ken. Gaan het? Baie goed, dankie. Julle het een liedje saam, ek beloof ons, gaan net nou rondgesels, ek beloof ons gaan. Maar, Johan, net vinnig achtergrond van jouself. Ek het groot geword in Port Elizabeth, of... Of, Rebecca, ek hoop ek kan dit recht sê. En toe het ek The Voice Suid-Afrika gedoen en toe maar besluit om Johannesburg te verhuis en die droom van muziek na te jaag, ja. Dit is fantastisch. Wat is school was jy daar? Ek was in hoërskool in Dorabi gewees. In Dorabi? 2010. Hoofseen? Baie voorbeeldig gewees. En was jy meer kultuur of sport? Meer kultuur, maar ek het ook rugby gespeel in my graad 12 jaar. Kan jy geloo? Sasha Lee? Achtergrond. Net hoe gebore? Gebore in die Kaap, klein dorpie, Atlantis. Groot gesin, 10 kinders. Dis amazing. Ja, die haas so nooit vriende nodig gehad nie, eindelijk. Van ons allemaal is ons 2 jaar uit mekaar uit so. Elke net een chomie in die huis. Die haas groot geboord in die kerk ook, met paal is pastore. Sang was maar altyd deel van die gesin, deel van my. En dan het ek Idols gedoen, 2009. Kan jy glo? Ja. Dis toe die IPL in die Kaap was. Ek vermoed so. Ja. Ek sal net seker maak. Ja, en toe sit nou Idols en ja, toe is muziek maar nog altyd tot vandag toe deel van my lewe. Nou, altyd van julle met hierdie competitie goed ook, nee? Was het so bykie van een hupstoot, nog steeds sien julle dat die moeite waard was, Johan? Ek sal sê, ja, dit was, want dit gee mense goeie platform. Maar wat ek baie geleer is met die competities is, dit gaan nie so baie oor wat jy doen tydens die competitie nie, want dit is a safe environment en hulle geef vir die platform en so aan. Maar dit is eindelijk meer wat jy doen na die competitie voorbij is en hoe jy voortbouw op die roem, sal ek nou maar sê, van die competitie. Ja, ek denk die twee wat amper die beste gebruik het was Hans Winkler, Engels, Afrikaans gesing, nou is hy pastoor. En Elvis Blue. Hy het gesing, Engels gesing, Afrikaans gesing, nou het hy shop. Ek wil net weer terugkom by julle, want ek meen, die type competities, een mens hoor altyd van verskeie mense wat sal sê, ja, hulle het baie geleer daar in so'n competitie. So miskien is al een ding is wat julle kan uitsonder, Sasha Lee, kom ons begin sommer by jou, en dan kan jy ook antwoord. Ook net so een ding wat jy kan uitsonder van wat jy geleer het. Ek was baie jong, ek het net school klaargemaak en ek was maar een huishoener, so dit was een hele ander wereld vir my. Maar ek het baie van myself geleer en ek het geleer van wat die muziek eindelijk by my pas. En van op Idols, mense sê dat, jy weet, jy kies nie altyd jou eie songs nie. Nou, ek het baie verskillende genres gedoen op Idols, tot daar net die een song gewees het wat, okay, dis die een wat mense... Love as die tyd die persoon sing, so muziek-wise, dis waar ek my meeste lerings gekry by Idols, van wat by my pas. Ek sal sê, dit was vir my soos half een crash course, as ek nou die Engelse woord kan gebruik, van hoe dit is om in die muziekbedrijf te wees. Want jy moet alles so vinnig leer. Jy moet leer hoe om te deel met mense se negatieve kritiek soms op sociale media. Mense wat goed vir jou sê oor hoe jy lyk en dan gaan het eindelijk oor jou stem en jy moet leer hoe om op die spot vinnig een liekie change te kan doen of een nieuwe liekie te kies. So dis eindelijk, sal ek sê, om die Engelse woord te gebruik, een crash course in die muziekbedrijf wat jy binnen een paar weke moet leer. So wat het jy daai jare gewend, 2009? Dit was recession, so ons het geld gewen nie, ons het... Een mic? Ons het een mic gekry, ja, een mic en een klein... En een spaarband. En een muzieksponsor, so ek het sommer vir my keyboard gekoop, wat ek nie speel nie. My broer speel dit. En dan het kar, was nog, ek denk, een Citroën C kleinkie. Ja.
So, ek nou, ek baie dankbaar het die geld gewen nie, met al so gegaan het vir die, van die huis van Davids. Ja, ek mis die program. Het sou nie. Neem jy ons nou terug. Jy sou terug geploeg gedaan. Nee, nee, my ma sal gesê het, geer vir die kerk. Ja, geer vir die kerk. Nee, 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 hulle kry net die 10, los hier is my. Aan 90% klink vir baie spot, lekker. Ek spot, maar ek kan nie onthou wat ek is. Maar ons het, nie, ons het niks geld gekry nie, so ek het niks gedoen nie. Ik ben net gesing na dit. So kom ons praat oor ek beloof, want dit is een liedjie wat so geïnspireerd is deur 1 Korintiërs 13, wat ons allemaal ken. Stik in die Bybel wat die liefde die mooiste opsom. So wie dit geskryf, waar kom jy vandaan en hoe het julle dan opgeëindig om dit saam te doen? Ek het die liedjie geskryf eintlik as 'n huldeblyk van my ouers wat 40 jaar getroud sou wees hierdie jaar, ja. Of was 40 jaar getroud. En toe het ek hierdie liedjie as iets vir hulle geskryf en ek was by 'n troudiens gewees en dit was net vir my so mooi want die pastoor het toe gepreek uit die teks. En toe was ek soos, hierdie is so mooi liedjie, die beloftes wat my geliefdes eindelijk aan mekaar aflê. En ja, ongelukkig is my pa toe die 10 Augustus oorlede aan COVID-19. Ja. Maar hy was mal oor die liedjie gewees en hy was ook mal gewees oor Sasha se stem by die liedjie. So dit het vir my 'n ongelooflike sentimentele waarde. Sasha het ook haar insette gelewer om die liedjie magic te maak, sal ek sê. En hoe ons besluit het, ek vertel nou sommer die hele storie. hoe ek besluit het op haar is, ja. My ouers het haar ouers ontmoet in 'n koffieshop in die Kaap. En soos my ma my al haar hele lewe lank verkoop, ek dink dit is enige ma is eintlik 'n goeie bemarker, want sy weet hoe maar kinders te verkoop, het sy toe Sasha se ouers gesien en begin gesels en toe my geheim dat ek Sasha so bewonder en gewoute tydens idols, alles met haar gedeel. En toe het hulle bevriend geraak en toe het ek Sasha so leer ken en toe het ek haar gekontak en gesê, ek wil hierdie song met haar sing. So ja. En jy het dadelik ingestem. Ek het. Die song is so, so verskriklik mooi geskryf. En 'n song wat vir my altyd vang is die melody. En dit was een van die mooiste melodies wat ek nog gehoor het. En is ook lekker van die kan 'n bietjie dabbel in Afrikaanse musiek ook so. Fantasties. Ja. My tannie het ook my neefie verkoop. As is dit nou nog by Gossi Mapuru in die damesvleel. Ag nee. Is julle reg vir 'n vasvraag? Ons sal almal weer. Ons regisseur staan reg. Elsa, almal. So, hier gaan ons. Wie het die Mona Lisa geskilder? Leonardo da Vinci. Okay, een punt. Watter planeet is hier naaste aan die son? Mercurius. Okay. Mag. Ja. Nee. Dit vra maar vir hom. Wat is Queen Elizabeth die tweede se van? Windsor. Okay. Well done. Who plays Delboy Trotter in Only Fools and Horses? Dit kan ek nie sê nie. Ek ook nie. Kom ons wag, ons regisseur. David Beckham. Nee, David Jason. Okay. Wat is die grootste land in die wêreld? The largest country in the world. Population wise of die seker maar Asie. Hy's reg ons regisseur Rusland. Okay. O. Okay. Goed, ek was by vasteland. Was jy in vasteland? Ja. In Engels, which fashion designer reportedly had a relationship with Winston Churchill? My algemene kennis strek nie so ver. Coco Chanel. Okay. Lastly, and what is the name of the school in sex education? What? Oh, that's a Netflix series. A series. Maar ek kyk dit net. Ek het dit glad nie geweet. As ek op Netflix is en die woord seks verskyn in die titel, jy gaan dit nie so intoe nie. Maar dan gaan jy in die volgende aan, kyk jy saam met jou vroukie en wil jy binnelanders om die bus kyk en dan gaan nou continue watching Sex Education. Wie was hier by Netflix besig? Sal julle week om kuier en dan speel ons volgende keer 30 seconds. Eerder. Ja. Maar dit is Moordale High. Goed. Dankie, Jorna. Okay. Ons kan nie wag, jy gaan dit vir ons sing net nou.
So graag langer met julle gepraat het, maar ons het net dommer gelyk het met Johan hier by ons, exactly. As ons aangaan met hierdie vasklok. Maar ek hou van hom en Christel, hulle is blitse. Hulle gooi, hulle raak opgewonde met 'n vasvra. Maar vra vir hom, wat doen hy? Ek is ook 'n onderwyser. Ja. Wow, okay. Jy kan nie dom lyk nie. Ja, my kinders kyk, so meneer moet slim probeer wees. Les nummer 1 moet hulle nie verkoop nie. Jy kan geskakel bly vir hierdie lied 'n bietjie later. Kom ons gaan groei.